Die loste sekuriteit is goed genoeg vir ons. Dankie dat my omgee, maar ek gaan haar eens heen. Nou goed. Dan trek ek hier by jou en Alexa. Die feit dat jy weet, maak jou medepligtig. Dit beteken jy is betrokke. So natuurlik gee ek om. Maar ek kan jou nie beskerm as ek blind is nie. Okay, sal jy my help? Of nie? Jy gaan my ten minste hint moet gee oor wat die gevaar is. Is iemand achter jou aan? Wat was jy gisteraand? Ja. En hoekom groet jy nie as jy verby loop nie? Ja, ek bel jou al die oggend. Sorry, ek het julle nie gesien nie. Huh?